Staan. Ruach Elohim is gestig in 2018 as gevolg van die hoë syfer in babastorting oor die afgelope jare in Namibië. Ek het gesien daar is 'n behoefte aan 'n plek vir veiligheid in Namibië vir babas wat weggegooi word, vir desperate mammas wat nie weet waartoe om te gaan nie. En daarom het ons hierdie stigting begin en dit is uitsluitlik om te voorkom dat babas weggegooi word. En dan ook in die prosedure opsies vir desperate mammas te gee. In plaas van dat hulle hulle babatjies weggooi of doodmaak of aborteer, dat ons 'n veilige hawe is vir daardie babas. Ons versorg die babas en ons kyk na hulle totdat alle wetlike aspekte afgehandel is en hierdie babatjies dan veilige huise kan kry. Ons land, ons taal.